Goeiedag, baie welkom nog een keer bij ons AGS Pleroma Augustus 2021 Kerk en Huisdienste. Jy sal hoor ek die begrip nou omgedraai, omdat ons weer, te midden van die pandemie, weer meer mensen in die kerk mag wees en ons kerkdienste hervat het. Dit is regtig vir my een voorrecht en ek wil bid dat vandag se thema ook vir elkeen van ons lidmate sal aanspoor om seker te maak, ons woon die kerkdienste by. Nou, jy het miskien al klaar reg afgeleid, en ja, ek gaan met jou praat oor kerkbywoning. Eenvoudige woord, eenvoudige begrip, maar in sy context gesien, is kerkbywoning een uiters belangrike aspect van ons leven. Matteus 6 vers 33 sê, soek eers die koninkryk van God, sy gerechtigheid, en al die dinge sal bygevoeg word. En ek wil daarom hê dat jy saam met my bewus sal raak, dat jy iewers op 'n soektocht moet kan gaan. Jy moet iewers van posisie verander. Jy moet van plek tot plek gaan, om te sê, ek het gevind, ek het daar opgedaan. So kan ons saam bid, en dan by ons vandagse boodskap, aan die sorg van die Heilige Gees, wat ek glo vir my en vir jou, wil bewus maak oor kerkbywoning. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie, dat ons as gemeente en as kerk, kan sterk staan om te weet, dat u het een huis, ons noem dit ons kerkgebouw, een huis van die Here, een plek waar ons as gelowiges in ons getalle kan saamkom. En daarom wil ek bid dat u vanoggend se boodskap sal gebruik en dat ons weer u as koning absoluut op die troon sal kan sit. En laat ons ook as hierdie op 'n reeks uitloop, dat ons u koningskap absoluut sal respekteer en eerbiedig en dat ons sal manne en vroue wees wat deel is van die koninkryk van God. Seën hierdie woord, gebruik het tot die eer. Is my gebed in Jesus' naam. Amen. Goed, wanneer ek oor kerkbywoning wil praat, dan wil ek het terugvat na wat ek vorige week gesê het oor doen belangrike dinge nou. Ek is oortuig daarvan dat in hierdie vorige video en my oproep om hierdie belangrike dinge prioriteit te gee en dat dit sonder uitstel gedoen moet word. Dat ons sal verstaan dat daar 'n paar dinge is wat ons nou na, saam, aan die einde of waar ook al ons in die pandemie staan, weer op 'n plek kan kom om God as 'n skepper van die kosmos, van die hele wêreld te erken en dat ons weer sal besin oor God se absolute gesag en autoriteit en dat hy dit daardie gesag en autoriteit oor alles en allemaal kan uitoefen. Ek wil het in 'n sinnetjie vasvang, voor wie buig ek die knie, en vir wie sê ek ja. Nou, as ons daaroor begin dink, en ek gaan vir jou gedeelte sê die woord van die Here voorlees, wat in Romeine 14 vers 11 en 12 sê, want daar is geskrywe, so waaragtig as ek leef, sê die Here, voor my sal elke knie buig, en elke tong sal God bely. So sal elkeen van ons dan vir homself aan God rekenskap moet gee. Nou, liewe gemeentelid en liewe luisteraar, wil jy moet weet dat hierdie is 'n onafwendbare, jy kan dit nie verander nie. Dit sal so wees. Of jy aan 'n kerk behoort en of jy kerkdienste bywoon, of jy God liefhet en of jy ywerig vir die Here werk en of jy teruggeval het en teruggesak het en passief geraak het, die knie gaan uiteindelik moet buig voor die koning van die eeue. En daarom wil ek jou gedeelte lees uit Filippense 2 vers 9 tot 14. Dit skryf is so mooi en as ons dit lees, dan wil ek graag hê dat jy saam met my die waarde daarvan sal hoor. As Filippense 2 vers 9 en verder sê, hy sê, daarom het God hom ook uitermate verhoog, en hy praat van Jesus, en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is,
zodat in die naam van Jezus zou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is. En elke tong zou bely dat Jezus Christus die Heere is tot heerlijkheid van God die Vader. Nou gaan vers 12 verder, met andere woorden, dit staan vast, elke knie gaan buig. Nee, nou gaan vers 12 verder en Paulus maak hierdie oproep aan hierdie gemeente. Hy sê, daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, neem my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwezigheid, werk julle eie heil uit met vrees en bewing. Want het is God wat in julle werk om te wil, zowel als om te werk na sy welbehaag. Vers 14, my uitdagversie, die een wat ek baie keer sê, ai Heere, moet hy in die Bybel staan. Hy sê, doen alles sonder murmurering en teespraak. Wat een uitdaging, wat een plan van God, vir my en vir jou, om ons levens so te leef, dat God welbehaaglik sal wees. Ek wil drie begrippe aan jou voorhou. Jy kan of in 'n plek wees, waar jy jou eie God geword het, met ander woorde jy self God, of jy het in afgoderij verval, jy is bezig om iemand of iets anders te dien as die ware God. En my oproep is, soos wat Johannes aan sy gemeente en sy mense skrywe, in 1 Johannes 5 vers 21, hy sê, my kinders, bewaar julle self van die afgode. Nou, vir Johannes skrywer was het nodig om die Nieuwe Testamentiese kerk amper as te ware te waarsku en om te sê, luister, iets gaan jou van God wil aftrek. Daar's dinge wat jou van God af sal wil wegtrek. En ons ervaring van afgodery in ons dag en tyd is anderster en het baie onopsigtelik, bijna sonder dat ons achterkom, het het verskuif na een eie selfgesentreerdheid, wat God ondergeskik stel aan wat ek wil hê en wat ek wil doen, terwyl ons God bo alles moet kan sit. Ons moet op 'n plek bly in ons eie lewens, waar ons met vrymoedigheid sal kan sê, dat my gehoorsaamheid en my onderwerping is aan God as die hoogste gesag. Dis wat ek doen, doen ek, omdat God gesê het ek moet dit doen. Ek is met ander woorde in sy diens, ek behoort aan hom, ek word hierom gestuur. En 'n selftoets kan jou help om die antwoord te kry, of God steeds die hoogste, die laaste en die enigste sê het oor jou besluite en jou dade. Dit was so in die grein van die apostel Petrus gewees, dat toe hulle deur die kerkleiers beveel word om nie verder te preek en te spreek in die naam van Jezus nie, het hulle uitgegaan en precies gedoen wat hulle gesê is, hulle moes nie doen nie. En toe hulle weer tot verantwoording geroep word, ek vraag, hoekom doen julle hierdie dinge? Dan antwoord Petrus en die apostels en hulle sê, ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan mense. Wat het gebeur? Petrus net aangehou preek. Nou, hierdie tekstvers is in my hart ook. Dikwels die mees misbruikte tekstvers, as mense nie versigtig besig is om regtig God se wil en God se plan uit te lewe nie. En dan sê hulle vir jou, maar ek moet die Here meer gehoorsaam wees vir jou. Weet jy, kan nie wel sondige en verkeerde dade doen, en dan sê die Here het vir jou gesê, jy moet dit doen nie. Dit is nogal 'n uitdaging om dikwels mense te help om te sê, kom net in lyn. En daarom is onderskeiding so belangrik. Jy moet agterkom of jy self God is en of jy die ware God aanbid. Nou hierdie onderskeiding is moontlik, omdat die Heilige Gees ons met die gawes in staat stel om te kan onderskei. En daar is in Filippense 1 vers 10 vir my hierdie bemoedigende woorde as die apostel Paulus sê, om die dinge waar dit op aankom te onderskei, sodat jy rein en vir niemand 'n aanstoot mag wees nie, tot op die dag van Christus.
as ek hierdie, kan ek sê, praktiese raad wil toepas in my eie lewe van, is dit God wat met my gepraat het, wil die Here hê ek moet so optree, en ek kom by hierdie een gedeelte wat sê, en vir niemand te aanstoot mag wees nie, kom ek agter hoe baie keer, was het eintlik my eie ek, myself sig, myself God, wat ek verwar het, wat ek misplaas het, en gedink het, dat het is God. Nou, om nie in hierdie strip te beland nie, wil ek hê jy moet weet, daar is een plek, waar jy kan skaaf en skuur, en waar jy beter gemaakt kan word. Waar jy kan agterkom, wat is God se plan, wat is God se waarhede, en dit is by die kerkdiens, by inkomste. Jy sien, aanbidding oortuig mense, maar nou, ek wil, jy moet eers verstaan, aanbidding oortuig eers jouself. Ander mense sal na jou kyk en hulle sal sê, o, ek sien jy gaan so gereeld kerk toe, ek sien jy is gedurig saam met die gelowiges, en dit moet seker waarde vir jou hê, want as jy nie dit doen nie, is jy net besig met jou eie opinies, met jou eie verstaan van dinge. En daarom as 'n aanbidder in die gemeenskap van die gelowiges saam te staan, demonstreer jy juis jou onderwerping aan God die Vader en sy Seun Jesus Christus ons Verlosser en die Heilige Gees ons Trooster. Met ander woorde, wanneer jy kerk toe gaan, dan kom jy agter, jy is eintlik besig om jouself te toets. Is ek wat ek moet wees? Dat die pandemie en die inperking in die kerk by inkomste groot skade berokken, ons kan het glad nie wegredeneer nie. Die sluiting van kerke, die beperking van getalle en alles wat daarmee saamkom. En ons samenkomste was verhinder gewees, ons kon nie vrylik weer mekaar skaaf en skuur en agterkom nie, en ons moes op verskillende plekke gekom het, maar kan ek vir u sê, in die pre-pandemie kerk bywoning, leer ek iets. Wat sê ek? Ek sê, voordat hierdie virus op die toneel verskyn het, het mense al dikwels nie kerk toe gekom nie. Dis echter, met ander woorde, nie die pandemie alleen se skuld. En jy kan het nie as 'n rede gebruik om te sê, hoekom jy nie kerk bygewoon het nie. Daar's 'n dieper gewortelde oorsaak. Ons was al reeds in 'n kritieke tyd gewees voor die pandemie. As het gaan oor kerkbywoning, gelowiges en kinders van God, wat hulle self die reg toe eien, en sê, ek gaan kerk toe of ek gaan nie kerk toe nie. En dit is hier waar ek jou wil bring. My mening is, dat God die mens met die pandemie wil bewus maak, wat sal jy verloor as kerkbywoning totaal en al wegraak? As jy agterkom, die kerkse deure is gesluit, en jy kan nie meer saam met gelowiges wees nie. Daarom wil ek jou help om te verstaan, dat as jy dit kan insien, as jy dit kan begryp, dat in die post-pandemie ons dinge kan regmaak, dat ons daar die belangrike dinge weer belangrik kan maak, en kerk by oomkomste is deel van Godse koningskap, is die koning wat sy volk oproep en sê, kom staan hier, ek wil met julle praat, ek wil met julle wees. Die tyd en plek waar ons as mense volk voor God staan, met aanbidding en eerbetoning, die erediens, die kerk by inkoms. Nou, huiskerk hou ons miskien op dieselfde bladsy, maar kan ek vir jou sê, daar's niks wat beter kan wees, as om, mag ek het in die pandemie tyd sê, om skouer aan skouer God te loof en te eer en te prys, en om as Here en as God in ons lewe erkenning te gee. En daarom dink ek, het ons een belydenis om te doen. Ons het een vergifnis om te vra. As my voor pandemie tyd al een gewoonte was om die kerk toe te gaan,
of nie kerkdienste buite woon nie. Dan denk ek, het jy uitgemis op die oproep van die koning. En daarom is het miskien harde woorde as ek het vir jou sê, maar eindelijk het jy jouself groter en belangriker gemaakt as God. Denk jy nie dat God kan in een uur van een kerkbijeenkomst doen wat jy nie self kan regkry nie? En nou wil ek jy moet kan kies, hierdie spesifieke kerk en die prentjie wat ek daar achter vir jou wys, het hulle foto's tydens die pandemie op die banke geplak, dat die prediker as homself, soos wat ek het nou doen, aan die gemeente kom gee, en hy bedien die woord, laat hy daarom voel as mense in die kerk. Ek is nie maar net besig om te kies, om beter te voel oor mense wat in die kerk kom nie. Laaste Sondag was ons precies die getal gewees, en het my bemoedig, en ek was opgewonde om te weet, dat op Pinksterdag, die 50ste dag, en ons was 50 mense, is die Heilige Gees uitgestort, en ek wil jou aanmoedig, trek jou kar uit, trek jou kleren aan, vat die pad na die kerk toe, en besluit, ek gaan die koning sien. Ek gaan voor die koning staan. Kan ek jou nooi om, in een gebed van erkenning, maar ook in een oomblik van dankbaarheid, te sê, dankie Heere, dat ons kerk kan wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, te midde van alles wat tydens hierdie pandemie gebeur het, kom ons nou as kerk en gemeentes wereldwijd, en die gebed van ons hart is, dat U ons sal vergewe, dat ons so makkelijk dink, ons mag U oproep vir kerkbywoning ignoreer. Here, vergewe ons, as ons dink, ons hoef nie onsself te gee, om ingeënt te wees, soos in een wingerdstok, en om deel te wees nie. En daarom wil ek bid, dat U elkeen van ons die moed sal gee, die oortuiging van ons harte sal gee, om op te staan, en te sê, ek was bly, toe hulle vir my gesê het, kom, laat ons na die huis van die Here gaan. Vergewe ons, gee ons krag, en stel ons in staat, om in die huis te kan staan, soos gebed, in Jesus' naam. Amen.